Goeiemôre en weer eens welkom hier by ons oggendoordenking saam. Ons is besig met die ritme van die broodjie. Dis iets van God is drie enig en hy nooi jou en my ook uit om in hierdie tipe gemeenskap van gelowiges saam te leef. Nou hier is 'n mooi versie in Spreuke 12 oor hoe 'n regverdige mens leef saam met ander mense op sy pad waar ons saam stap om volgelinge van Jesus te wees. Kom ons gaan lees dit saam, Spreuke 12 vanaf vers 26 af. Die regverdige laat sy pad vir hom wys deur 'n vriend. Die goddelose verdwaal op die pad wat hulle self kies. Ek wil sommer begin met die laaste gedeelte. Die goddelose verdwaal met die pad wat hy self kies. Dadelik dink ons almal aan mans wat nie wil rigting vra as ons verdwaal nie, né? Dis daai iets van ek sal dit self reg kry. Ek sal self die pad kry. Ek stop by niemand en vra vir raad of hulp nie. Hy sê dis hoe die goddelose leef. Hy dink hy het al die antwoorde, hy dink hy het niemand nodig nie en hy vra niemand nie. Die uiteinde is jy verdwaal. Maar dan sê hy die regverdige kry sy pad deur met vriende te praat. Deur saam die pad te stap, vir mense te vra, stap saam met my hierdie pad na Christus toe. Ons het al so oor hierdie beginsel, hierdie ritme gepraat van, wees in jou lewe betrokke, wat saam met jou die pad stap na Jesus toe. Is daar mense wat jy kan vertrou? Maak jy jou lewe oop, dat mense in jou lewe kan inpraat. Dit ook iets te doen met daai nederigheid, nê, van ek het nie al die antwoorde nie, ek weet nie alles nie, ek is nie altyd sterk en in beheer nie. Ek het mense nodig om saam met my te stap, om die regte pad te kry, om die beste besluite te maak vir die lewe en vir Christus. Kom ons bid saam vir daai openheid in ons harte, dat mense saam met ons hierdie pad kan stap. Hemelse Vader, dankie vir goeie vriende. Vriende wat ons kan help om die regte pad te kry. Here, beskerm ons teen daai hoogmoed van ek vra niemand, ek vra nie vir raad nie, ek vra nie vir rigting nie. Dankie Here vir u liefde in vriendskappe om ons te help met hierdie pad. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou as jy die pad saam met ons wil stap, ons het 'n webtuiste als.org.za waar jy met lewe en ritme of lewe met ritme kan opgaan en saam met mense hierdie pad stap, volgelinge van Christus. Goed gaan, sien jou weer.